Hi, ek is Johan van Suid-Afrika en ek is 'n evangelis vir Jesus en my bediening is vir die siele wat verlore is. Ja, ek is onder bediening van Reinhard Bonke. Hy's 'n wêreldevangelis, Christ for All Nations, en ek en my vrou behoort aan die gemeente. Ja, en hulle hoofdoel is om te gaan om te preek vir mense wat nie Jesus ken nie. En dit is die in Engels die Great Commission en die groot opdrag om disippels te maak vir al die nasies. Markus 16 vers 15 sê Jesus, gaan preek vir al die nasies, en Matteus 28 gaan maak disippels van al die nasies. So dit is 'n opdrag wat Jesus gegee het aan die disippels, en ek glo enigeen wat die Bybel lees en wat oor daai skrifte gegaan het, behoort te weet in die tyd dat ons almal die opdrag gekry het om disippels te maak van al die nasies. Ek glo nie een is kwytgeskel van dit nie, en ek glo die Vader verwag elkeen van ons wat tot bekering gekom het om die evangelie te verkondig. Jy weet, daar is so baie kerke wat dit vandag nie meer doen nie, en in Engels sê hulle is veronderstel om vir die verlore te preek, to preach to the lost, but they are lost themselves. En hulle is verlore hulle self, en dit is baie sad om te sien hoe min predikers vandag preek oor bekering en om vir siele wat gered moet word, en hoe min uitnodigings gedoen word deesdae in die gemeentes. Ek praat nie eens van die moederskerke nie, want dit gebeur glad nie. En dit is sad, want hoe weet enige van daai dominees of enigiemand in die kerk daai oggend is wat sy hart vir Jesus wil gee? En enigiemand kon iemand uitgenooi het kerk toe, en daai persoon het dalk nog nooit sy hart vir Jesus gegee nie, en dit is die oomblik wat hy dit kon doen, en dit word nie gedoen vandag nie. Nie meer in die Pinksterkerke nie, daar is hier en daar wat dit gedoen word, maar bitter min. Ek bly in Jeffreys Bay, en ek was al in talle kerke gewees waar dit nie gebeur nie. En dit is eintlik 'n baie sad ding, want wanneer Jesus kom en hy vind ons nie besig nie, gaan daai persoon wat nie die opdrag nagekom het nie 'n probleem hê. Ons kyk na die parabel van Jesus in Matteus 25, wat hy die 10 maagde het basies die uitnodiging gekry om na die bruidegom te kom, na die bruilofsmaal, en 5 van hulle was nie gereed nie. Hulle het nie olie gehad nie, en ek glo die olie is die woord van God wat ons vandag moet in ons hê, want sonder die woord is ons verlore. Dit is die lig vir ons voete. En hoe kan ons ander leer as ons nie die woord ken nie? So ons almal het die opdrag gekry, en ons gaan nie een die verskoning kry nie. Openbaring 22 sê dat Jesus gaan kom en ons gaan oor ons werke geoordeel word. Wat het jy gedoen? Jakobus hoofstuk 2 sê ook van geloof sonder die werke is dit dood. So wat het Rachel die hoer gedoen? Sy het daai verspieders gehelp om oor die muur te klim en na veiligheid, en Isak was op die altaar gesit deur Abraham wat die werk gedoen het om te offer. En hulle is voorbeelde vir ons gewees. En baie sal sê, ja, maar hy doen ietsie vir iemand anderste. Rarig? Bitter min mense sien ek wat regtig iets vir Jesus doen. En die groot opdrag was om disippels te maak van al die nasies, en dat hulle kan tot bekering kom en Jesus volg.
En hoe gaan hulle anders te weet of hulle wie Jesus is, as ons nie hulle die woord verkondig nie. My video's gaan almal in Afrikaans wees, en hierdie kanaal van my gaan alles in gaan in Afrikaans wees. Ek het 'n ander kanaal wat in Engels gaan wees. So as jy in Engels wil dit volg, dan kan jy in Engels dit volg. Ek is 'n Afrikaanse prediker. Regtig, so en ek's lief vir Jesus, en dis die rede hoekom ek dit doen, en dat ander gered moet word. Ek en my vrou het die begeerte om vir Jesus te werk en voluit vir hom te gaan en die werk vir hom te doen. En ja, die YouTube video bereik miljoene mense vandag, en ek dink dit is een van die beste maniere ook om vandag die woord te verkondig aan duisende. En dis 'n groot opdrag gewees om die woord te verkondig. En ons gaan mekaar sien hier op YouTube, en ek kan gerus my video's volg, en die ander gaan leer video's wees, en hoekom ons Jesus moet volg, en waarom is almal in sonde vandag, en dat jy die bekering moet deurgaan. Johannes 3 sê, Jesus sê, as ons nie bekeerd is nie, sal ons nie die hemel, die koninkryk sien nie, en ons laat doop nie. So, dis opdragte wat ons moet doen, anders sal ons nie die koninkryk sien nie, en om heilig te lewe ook. Matteus 5 sê, geseënd is die wat skoon is, hulle sal God sien. So Boeties sê, in hierdie tyd wat ons ingaan, is daar nie tyd vir speletjies nie, as die tyd vir nonsens aanvang nie, as jy bekeerd is, streef na heiligmaking, doen die werk van die evangelis, vervul jou bediening, en gaan en verkondig aan al die nasies. Geseënde dag vir julle, shalom.